Goeiemiddag daarso. Ja, hierdie, ek dink is 'n bekende gesig vir, ek dink vir al die meeste mense wat in die Weskaap bly, om aan die einde van die dag glasie wijn te skink. En vandag het ek gedink, ons gesels 'n bietjie oor, hoekom sien ons so baie borskankers, wat is die risiko's om borskanker te ontwikkel? En ongelukkig is alkohol een daarvan. Welkom. Ons is bezig met ons reeksie oor borskanker en soos ek gesê het, gesels ons bietjie oor wat is die risikofaktore vir borskanker. So, as ek dink aan die risiko's vir borskanker, dan dink ek altyd aan twee aspekte. Die een is, daar is goeders wat ek geen beheer oor het nie, en dan is daar lewenstylkeuses waaroor ek wel beheer het. En ek dink, ek wil amper meer fokus daarop, want dis die goed waarin ons ietsie kan doen. So, een gemiddelde vrou vandag sy risiko om borskanker te ontwikkel is omtrent 12% oor haar leeftyd. Dit is nou as sy eendag 90 jaar oud word. En een van die redes hoekom ons meer borskanker sien, is omdat pasiënte ouer word as wat hulle, kom ons sê, 100 jaar terug geword het. So, die goeders wat ons nie beheer oor het nie, is goeders bijvoorbeeld soos hoe oud was jy toe jy begin menstrueer het. Ons weet, as 'n dogtertjie voor die ouderdom van 12 alreeds begin menstrueer, is haar risiko om borskanker te kry dubbel soveel soos wat sy na 14 begin menstrueer. Daar is ook kwesties soos bijvoorbeeld of jy lank of kort is. Lang mense het 'n klein bietjie verhoogde risiko om borskanker te ontwikkel. Ook die kwestie of jy digte borsweefsel het of nie. Nie iets waar jy beheer het nie, maar pasiënte met digte borsweefsel het ook 'n bietjie verhoogde risiko. Nog 'n faktor waar ons nie beheer het nie, is ons familiegeskiedenis. So, of ek 'n ma het, of 'n sussie het wat borskanker gehad het. En hierdie video gaan nie oor genetiese of oor erflike borskankers nie. Ek sal 'n aparte video spesifiek daaroor maak. So, kom ons gesels met ander woorde 'n bietjie oor die lewenstylkeuses wat ons beheer oor het. Die belangrikste goeders wat borskankerrisiko dryf, is rook. Nou, daar is 'n bietjie variasie in hoeveel dit jou risiko meer maak, maar ek dink die meeste studies is dit eens, dat rook die pasiënt se risiko om borskanker te kry meer maak. Vooral as dit gaan oor jong pasiënte, jong meisies, wat aan rook blootgestel word. So, 'n jong dame wat in 'n huis groot word, waar daar gerook word, sy risiko is bijvoorbeeld omtrent 60% hoër om iewers in haar leeftyd borskanker te kan kry. Volgende aspek is alkohol. Nou, ons is geneig om te dink dat wyn is gesond en dat 'n glasie wyn elke dag is 'n goeie keuse, maar die realiteit is ongelukkig, alkohol is 'n kankervormende middel. Dit verhoog die risiko vir velkanker, dit verhoog die risiko vir tongkankers en keelkankers, en ook ongelukkig die risiko vir borskanker. Ek weet, dit is slegte nuus vir meeste van die dames daar buite, maar dis die realiteit. So, ons werk swaalf op eenhede van alkohol. So, 'n eenheid alkohol, as ons van wyn praat, is omtrent 125 milliliter. Nou, ek ken baie min mense wat net 125 milliliter wyn drink. Die meeste glase wat ons vandag het, is 175 of selfs 250 milliliter. So, as iemand 250 milliliter wyn gebruik, dan gebruik hy met ander woorde 3 eenhede alkohol. En as hy 2 sulke glase per week gebruik, dan verhoog sy haar risiko om borskanker te kry met omtrent 2-3%, met ander woorde van 12% word dit dan skielik 14%. As daardie persoon 4 glase wyn per week gebruik, dan word dit omtrent 16-17%. En as 'n mens elke aand 'n glas wyn drink van omtrent 250 milliliter, dan word die risiko so hoog as 20%. So, ongelukkig, alkohol het 'n direkte interaksie met die risiko van borskanker. Die volgende ding wat in ons land vir al 'n groot probleem is, is ongelukkig vetsig. Ons het die reputasie gekry as een van die vetste nasies op aarde. En ons weet dat pasiënte wat oorgewig is, 'n verhoogde risiko vir borskanker het. Nou, dit het met ander woorde baie te maak met hoeveel ons eet
en nie eintlik soveel oor wat nie. So baie mense dink maar ek eet organiese kosse en ek eet net vrylopende hoenders eiers en ek drink melk wat van organiese plaas afkom. Maar die data sê ongelukkig dit maak nie saak of jy spesifieke organiese dieet volg of iets soos dit nie. As jy meer kalorieë inneem en jy word oorgewig, dan is jou risiko hoër. 'N Gebrek aan oefening speel ook 'n rol, nie omdat dit tot oorgewig lei nie, maar omdat oefening op sy eie 'n beskermende effek het op kankers in die algemeen. Maar mense wat baie onaktief is, ongelukkig het ook 'n verhoogde risiko om borskanker te kry. Dit geld tot 'n mate ook vir mense wat byvoorbeeld skofwerkers is. En ons is nie helemaal seker hoekom dit so is nie, maar dit lyk asof daardie mense ook 'n verhoogde risiko vir borskanker het. Die volgende aspek is dan die gebruik van hormone. Nou, in ons samelewing van vandag is daar omtrent nie meer vrouens wat nie hormone gebruik nie. En dit begin al baie keer vroeg, wanneer hulle die pil gebruik vir velprobleme en later om nie swanger te raak nie, en dan is dit later voorboedmiddel soos 'n Mirena, en dan as hulle ouer raak gebruik hulle hormoonvervanging vir menopause. So ongelukkig is dit so dat hormone as 'n reël die risiko vir borskanker meer maak. So, die pil is ontwikkel in die 60s en meeste mense wat dit daai tyd gebruik het, het dit eintlik gebruik om die tweede of derde of vierde swangerskap te voorkom. Maar vandag se tye gebruik ons dit in jong meisies wat nog nie swanger was nie en die bors is baie meer vatbaar vir borskankerveranderinge as ons dit gebruik voor ons eerste swangerskap. So, mense wat die orale pil gebruik vir meer as 5 jaar voor die eerste swangerskap het beslis 'n 20 tot 30% verhoogde risiko vir borskanker. Gelukkig word daai risiko weer minder, soos wat die tyd verbygaan wat hulle nie op die pil is nie. Hormoonvervangingsterapie verhoog eintlik nie die risiko vir borskanker vreeslik baie nie. Mens moet dit vir baie lank gebruik of 'n mens moet 'n kombinasiepil gebruik. Maar ek dink in beginsel kan ons sê dat die gebruik van 'n hormoonvervangingspil voor die ouderdom van 60 nie regtig die risiko vir borskanker meer maak nie. 'N Ander ding wat tot 'n mate 'n rol speel is die gebruik van 'n Mirena. Nou Mirenas is 'n intrauteriene apparaat wat swangerskap voorkom, maar dit bevat progesteroon en daardie progesteroon maak dan dat die pasiënt gewoonlik nie menstrueer nie en dit help ook om te keer vir swangerskap. En dis baie lekker want dit kan vir 5 jaar lank inbly en 'n baie gemaklike keuse vir baie pasiënte. Ongelukkig is daar data uit Skandinawië uit dat pasiënte wat 'n Mirena gehad het of meer as een gehad het, 'n verhoogde risiko van borskanker op die ou end gehad het. Nou, een Mirena lyk asof dit die risiko miskien met so 20% kan meer maak en 'n tweede Mirena of meer as twee Mirenas kan dalk die risiko tot so hoog as 40 of 43% verhoog. Die ding wat ons die meeste bekommer is die bevinding dat ons baie meer lobulêre kanker sien in pasiënte wat die Mirena gebruik het. En lobulêre kankers is ongelukkig skelmkankers wat nie altyd so maklik op 'n mammogram opgetel word nie. So, mens moet maar altyd opweeg die rede hoekom ons dit ding het of gebruik en die waarde wat dit vir ons het teenoor daardie verhoging in risiko. Nou onthou as ek praat van 'n 20% verhoogde risiko vir borskanker, dan beteken dit 20% van 12%. Of as jy nou nog jou glasie wyn besit, bysit 20% van 20%, wat beteken omtrent 4%. So dit maak nie skielik 'n mens se risiko van 12% na 30% toe meer nie, maar elke bietjie sit die risiko by. So as iemand op die pil was vir 'n lang tyd en sy drink elke dag 'n glas wyn, en sy rook, en sy is oorgewig, en sy oefen nie, natuurlik, dan tel die risiko's baie op. Die laaste ding waar ons 'n keuse het, is natuurlik oor swangerskap. Nou, swangerskap voor die ouderdom van 30 het 'n beskermende rol vir borskanker. So, ons het 'n keuse of ons lank wil wag voordat ons die eerste swangerskap het of nie, maar ons weet dat pasiënte wat na die ouderdom van 30 eers 'n swangerskap het, of glad nie swangerskap het nie, hulle het ook 'n verhoogde risiko vir borskanker. So ja, volgende keer as jy daai lekker glasie wyn skink, dan moet jy dalk
twee keer wonder, hoeveelste glasie is dit hierdie week, en miskien is dit beter om dalk om die blok te gaan draf. So, op daarin noot sê ek tot ziens, so onthou asseblief om in te teken op ons YouTube kanaal, deur die subscribe knoppie te druk, en as jy wil hê ons moet vir jou kennisgewing stuur, elke keer as 'n nuwe video uitkom, dan klik jy op die klokkie, wat sê notification. Ons gesels môre weer verder. Lekker aand.